Hierdie week se skrifgedeelte in Hebreërs 12 vers 18 tot 29 is die hoogtepunt van hierdie brief. Dit bied 'n opsomming van die hoofsaak en word dus herhaal deur die gedagte waarmee dit begin het. God het met ons gespreek deur sy seun en ons met besonderse aandag gee aan hom. Hebreërs 1 vers 1 en 2 en Hebreërs 12 vers 25. Die beskrywing van Jesus in Hebreërs 12 vers 22 tot 24 is 'n samenvatting van die brief se beweringe oor hom. Jesus is die middelaar van die nuwe verbond en sy bloed voorsien redding vir gelowiges. Sy koninklike en priesterlike bediening namens ons bied 'n rede aan die ganse hemel vir feesviering. En laastens rig Hebreërs 12 vers 25 tot 29 die laaste en klimaktiese boodskap. God se oordeel kom. Dit sal die uitdelging van sy vyande beteken, maar ook die verdediging van en 'n koninkryk aan sy volk. Hebreërs 12 vers 28 en 29. Die einde herbevestig die belangrikheid van wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het en rig gelowiges op die vervulling van Jesus se oorwinning. Paulus het die lesers van Hebreërs deur die beeldspraak van Daniël 7 herinner dat Jesus 'n koninkryk van God, die regter, ontvang het. Daniël 7 vers 9 tot 14. En hy gaan sy koninkryk deel met gelowiges, die heiliges van die Allerhoogste, wat dit in besit sal neem tot in alle ewigheid. Daniël 7 vers 18. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 19 Maart. Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die boek Hebreërs in hierdie laaste dae, die boodskap van Hebreërs. En ons het hierdie week gekom by 'n nuwe les vir die week, les 12, en die opskrif is om 'n onwankelbare koninkryk te ontvang. En die opskrif vir vandag vir Sondag 13 Maart is julle het gekom by die berg Sion. Hierdie week se geheueteksvers is in Hebreërs 12 vers 28. En in die ou vertaling lees dit soos volg: Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Hebreërs 12 vers 28. Ek lees weer: Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees. Hebreërs 12 vers 28. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n week, Here, wat U vir ons gee waarin ons U naam kan groot maak, waarin ons in Jesus se voetspore kan volg, waar ons meer van U kan leer. En Heer, soos dit ons lesies bespreek en studeer hierdie week, mag U Gees asseblief aan ons openbaar die waarhede van U plan van verlossing. Ons dankie Vader in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie sodat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, weer eens goeiemôre en baie welkom by die bespreking van vandag se les, hierdie week se les, 'n nuwe les, les 12, om 'n onwankelbare koninkryk te ontvang. En dit is verskriklik hoe tyd vlieg, né? Ons was nou was ons by die begin van die les gewees. Hier is ons al aan die einde van die les. Is nog net volgende week. Dan maak ons klaar met hierdie kwartaal. Daar's 3 maande verby. Jo, mense, een van die dae is die einde van die jaar. Is dit nie vreeslik hoe tyd vlieg nie? Maar baie welkom. Dankie dat u saam ons inskakel. Baie dankie aan elkeen wat kommentaar lewer. En julle waardering uitspreek, dit beteken regtig baie vir ons. Ek wil ook vra asseblief vir die wat dit moontlik is, as u weg kan sien en u voel u word geseën deur hierdie bediening, dat u ons asseblief sal ondersteun. Ek sal die besonderhede hieronder in die kommentaar gedeelte op Facebook sit. Dit is reeds beskikbaar op ons YouTube blad in die beskrywing hieronder. Kan u dit kry, ons bank besonderhede. So baie dank vir elkeen wat 'n bydrae gee en ook die van u
wat dan sal besluit om dit ook vir ons te doen. Dankie ook vir u gebede, ons het dit baie, baie nodig, want die duivel probeer om hierdie bediening te stop, maar ons weet die Here het oorwin, en het aan ons ook die oorwinning gegee. Kom ons gaan dan na vandagse les toe, Sondag 13 maart, jylle het gekom by die berg Sion. Nou hulle vra ons moet kyk na Hebreërs 12 vers 22 tot 24 en hulle vra wat beskryf Paulus hier? Kom ons lees. Hebreërs 12 vers 22 tot 24, maar jylle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeskrywe is en by God, die regter van allemaal en by die geeste van die volmaakte regverdiges en by Jesus, die middelaar van die Nieuwe Testament en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Nou goed, ons lees hier so dat ons het gekom by die berg Sion en dat ons deelneem aan hierdie groot feestviering, soos het lees in Hebreërs 22 vers 12 en 13, waar het sê, maar jylle het gekom by die berg Sion in die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele by die feestelike vergadering. So, ons het gekom by die berg Sion, deur die geloof in ons voorspraak, Jesus Christus. So, deur die geloof, neem ons dan deel aan hierdie groot vergadering, kom ons tot by hierdie berg Sion. Een ontelbare engeleskare, God self en Jesus, as die middelpunt van die feestviering, is hier teenwoordig. En ons het deel aan hierdie gemeente van eersgeborenes, wat in die hemel opgeskrywe is. Ons is deel van hulle. Ons name is opgeskrywe in die boeke van die hemel, as Godse erkende kinders. En van hierdie boek van die lewe kan ons lees in Exodus 32 vers 32, Psalm 56 vers 9, Daniel 12 vers 1, Maleagi 3 vers 16, Lukas 10 vers 20, Openbaring 13 vers 8, Openbaring 17 vers 8 en ander plekke. Maar soos bijvoorbeeld Daniel 12 vers 1 sê onder andere, maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. So ons is die eersgeborenes. En ons deel die erfenis van die voortreffelike eersgeborene, Jesus Christus. Ons is dus daar nie as gaste nie, maar as burgers. En dan volg daar beskrywing van ons as die geeste van die volmaakte regverdiges. En u mag miskien gewonder het oor hierdie stelling in Hebreërs 12 vers 23. Wel hierdie uitdrukking word figuurlik toegepas op die dimensie van ons menselike natuur as 'n geheel. Dit is gelykvormig aan die uitdrukking die Vader van die Geest in Hebreërs 12 vers 9 wat verwys na God as die Vader van ons allemaal wat neig na die geestelike. So hierdie beskrywing wat sê die geeste van die volmaakte regverdig is, is basis ons is daar in gees. Ons is ook daar teenwoordig as deel van die erfenis, as deel nie as gaste nie, maar as burgers. So hierdie feest by eenkoms, waarvan Hebreërs 22 praat, is die inhuldiging van Jesus' koninklike heerskappy, sy priesterlike bediening en die instelling van die nieuwe verbond. En al hierdie plaasvind by die berg Sion. Dis die plek waar hierdie gebeure plaasvind. Nou, ons het in die begin van die kwartaal gekyk na Hebreërs 1, waar dit beskryf die troonbestuiging of inhuldiging en verheerliking van die Seun in die plek waar dit plaasvind is op die berg Sion. Nou, hierdie Hebreërs 1 vers 5 tot 14 is aanhalingsgebruik uit drie psalms uit. En al drie psalms wat Hebreërs 1 vers 5 tot 14 melding van maak of van aanhaal, word die berg Sion genoem as die plek waar dit gebeur, soos bijvoorbeeld Psalm 2 vers 6 en 7 en toch het my koning ek het toch my koning gesalf oor Sion, my heilige berg, ek wil vertel van die besluit, die Heer het aan my gesê u is my Seun, vandag het ek self u gegenereer. Nou hierdie gedeelte het ons nog gekyk en het word genoem in Hebreërs 1 van vers 5 tot 14 en hoe sien ons, waar is dit?
oor Sion, my heilige berg is waar het plaasvind. En so sien ons in hierdie ander twee gedeeltes van Psalm wat ook aangehaal is in Hebreërs 1 vers 5 tot 14. Excuse. Die berg Sion is ook die plek waar Jezus aangewys word as die priester vir ewig. Soos aangehaal in een van die psalms wat ons genoem het, Psalm 110 en vers 4, wat sê, die Heer het gesweer en dit sal hom nie berou nie, hy is priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. Nou net twee verse voor dit sal gaan het vir ons sê waar die plek is waar hierdie gebeurtenis plaasvind. So dis die aanstelling van Jesus as die hoëpriester, die seun as die hoëpriester, en het gebeur op die berg Sion. Kyk nou net twee verse voor dit, dan sê dit, die magtige scepter sal die Here uitstrek uit Sion en sê, hier is te midde van die vijanden en so voort, waar Jesus dan aangewys word as priester volgens die orde van Melchisedek. So die inhuldiging van Jesus se priesterskap en ook die instelling van die nieuwe verbond, vind ons dan hier plaas op die berg Sion. So op die berg Sion is ook die plek waar die nieuwe verbond bekrachtig word. So ons het dan nou in Hebreërs 12 vers 22 tot 24 vandag gesien, dat hier beskryf diezelfde gebeurtenis wat Hebreërs 1 vers 5 tot 14 beskryf. Dit is die feestbijeenkomst met Jesus se hemelvaart toe hy opgevaar het, wat toe in die hemel gebeur het. En gesels het my oor die gedagte rondom die stelling wat die les hierso maak. Ek wil het net weer lees hierdie gedeelte. Dus is die berg Sion ook die plek waar die nieuwe verbond bekrachtig is. Hebreërs 12 vers 22 tot 24 beskryf daarna die feestbijeenkomst wat in die hemel plaasgevind het toe Jesus opgevaar het. Dan gaan ons naar die vraag van vandag. Op watter praktische maniere kan die werkelijkheid van Jesus, sy priesterlijke bediening en die nieuwe verbond in ons levens en in ons aanbidding gevier word? Hoe word ons geloof versterk deur hierdie groot waarheid? Ek wil het graag weer lees. Op watter praktische maniere kan die werkelijkheid van Jesus, sy priesterlijke bediening en die nieuwe verbond in ons levens en in ons aanbidding gevier word? Hoe word ons geloof versterk deur hierdie groot waarheid? Nou, ek weet nie van u nie, maar ek het in hierdie kwartaalse les, wat ons gekyk het aan die boek Hebreërs, is my geloof versterk in Jesus, sy priesterlijke bediening en die instelling van die nieuwe verbond, deur te kyk na hierdie bediening van Jesus in die Bybel, het my geloof gegroei, het ek meer verstom geraak oor die pragtige manier van God se plan van verlossing. En wanneer ons diep gaan kyk na dit wat die boek Hebreërs vir ons na vore bring. En ek hoop u het ook hierdie kwartaal dieselfde ervaring gehad, dat u insig en u geloof gegroei het. So die vraag is, hoe gaan ons, op wat praktische maniere kan ons die werkelijkheid van Jesus se priesterlijke bediening en die nieuwe verbond in ons levens en ons aanbidding gevier word? Wel in die eerste plek, om dit te onderzoek in die Bybel, om daarvan te lees en te leer en in aanbidding en dier die Heilige Gees die woord van God te studeer, en dan so ons oog gevestig te hou op die Here, dier sy lewe, sy bediening te studeer, nie net in Hebreërs nie, maar ook in die res van die Bybel, want die hele Bybel se hoofthema is Christus, soos wat die hoofthema in Hebreërs Christus is. So hier is ons een gedeelte wat in Hebreërs staan, wat vir ons baie duidelik sê, hoe ons het gaan regkry. En dis Hebreërs 12 vers 32, is ook waarmee ek vandag afsluit. Dit sê die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. Want julle moet ag gee op hom, wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het, sodat julle in julle siele nie vermoeid word en verslap nie. Maandag 14 maart, jy het gekom by God, die regter van allemaal. Nou hulle vra vir ons, ons moet kyk na Hebreërs 12 vers 23, en dan word die vraag gevra, as hierdie een feestviering is, waarom word God beskryf as regter?
Hoe kan een rechter deel wees van of een rede wees vir een feestviering? En dan sien ons ook te kyk na Daniël 7 vers 9 en vers 10 en 13 tot 22. Nou Hebreërs 12 vers 23 lees soos volgt. Dit sê, by die feestelike vergadering, ons het gister mos nou al daarna gekyk, van hierdie feestelike vergadering, en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemel opgeskryf is, en by God, die regter van allemaal, en by die geeste van die volmaakte regverdig is. Nou hierdie gedeelte, en by God, die regter van allemaal, word gevra, nou, hoe kan daar nou een feestviering wees, wanneer daar dan een rechter sal wees, of as rede van die feestviering, dat daar een rechter gaan wees. Daniël 7 vers 9 en 10 beskryf ook die die oordeel hierso waar het sê, Daniël 7 vers 9, en ek het bly kyk tot een troon reg gesit is, en een ouwe vandag gaan sit het. Nou daai en een ouwe vandag gaan sit het, beteken gaan sit om gaan sit om regter te wees. Ek het nou die woord vergeet. Ek lees verder. Sy kleed was wit soos sneeuw en die hare van sy hoofd soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme, die wiele daarvan 'n brandende vuur. So dit klink vreeslik, nie, hierdie oordeel. Vers 10. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. Duisendmaal duisende het hom gedien en 10.000 maal 10.000 het voor hom gestaan en die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Daar is weer een verwysing en die boek is geopen na oordeel. Nou dat die vraag word gevra hierso, hoe kan een rechter deel wees van of een rede wees vir een feestviering? En nou, hulle vra ons moet Daniël 7 vers 13 tot 22 lees, nou dis een bietjie baie om te lees vir die tyd wat ons het, so ek gaan het 13, 14 en dan 22 lees, want die antwoord is in vers 22. So vers 13 en 14 van Daniël 7 lees, ek het gesien in die naggesigte en kyk, met die wolke van die hemel het eengekom soos die seun van die mens, en hy het gekom tot by die ouwe van da, en hulle het hom nader gebring voor hom, en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap, en al die volke en nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een wat nie vernietig sal word nie. En dan van 15 tot 22 gaan die engel dan nou die droom of hierdie gesig aan Daniël interpreteer. Maar dan sê hy in vers 22, totdat die ouwe vandag kom en aan die heiliges van die allerhoogste reg verskaf. So hierdie ouwe vandag wat kom, hy kom om te oordeel, maar wat gaan hy doen? Aan die heiliges van die allerhoogste reg verskaf en die bepaalde tyd gekom het dat die heiliges die koninkryk in besit geneem het. So daar is basis ons antwoord. So die lesie sê vir ons, hierdie feestelike byeenkomst wat ons in Hebreërs 12 vers 22 tot 24 wat daar beskryf word, sin speel ook op 'n toekomstige oordeel wat gaan kom. En dit is wanneer God die regter gaan sit en die hemel verslag geopen gaan word. En die gevolg van hierdie toekomstige oordeel uit die boeke is dat God se kinders 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Die lesie sê vir ons, hierdie toneel herroep die grootste pre-advent of ondersoekende oordeel van Daniël 7. Dit beeld die oordeelstoneel uit, soos wat ons gesien het, ons gaan het weer kyk, Daniël 7 vers 9, en ek het bly kyk tot 'n troon reg gesit is, en 'n ouwe vandag gaan sit het, sy kleed was wit soos sneeuw, en sy haar is van sy hoof soos skoon wol, sy troon was vier vlamme, en die wiele daarvan 'n brandende vuur. So die oordeel word gegee ten gunste van die allerheiligste, van die heiliges van die allerhoogste, wat dan die koninkryk in besit gaan neem. So, Hebreërs 12 vers 22 tot 29 beskryf 'n oordeelstoneel wat by die berg Sion gaan gebeur in die hemelse Jerusalem. Nou, hierdie oordeel, soos ons reeds gesê het, is in guns van die heiliges uitgevaardig. Jesus tree as middelaar op in hierdie oordeel. Hy is die seun van die mens wat met heerlikheid en eer bekroon is. Hy vir wie hy die elke dood vir almal gesmaak het. Hy is die seun van die mens en vanweer die lyde van deur sy dood
het hy baie kinders na heerlikheid gebring. En daarom kan ons dan nou as gelowiges stel hy ons in staat om ook gekroon te kan word met heerlikheid en eer. Die Seun het nou gelowiges in Sion ingebring, die hemelse Jerusalem, deur die beloftes van die nuwe verbond om 'n onwankelbare koninkryk te ontvang. So hierdie oordeel is beslis goeie nuus vir die gelowiges, want die gelowiges, die kinders van God, gaan regverdig verklaar word. En die teestander, die aanklaar, die draak, gaan verslaan word. Die vraag vir vandag vra soos volg: hoe help die studiemateriaal van vandag ons om te verstaan dat God se oordeel in die drie engele se boodskap goeie nuus is vir hierdie tyd? Kom ons kyk op Openbaring 14 vers 6 en 7. En ek het 'n ander engel in die middel van die lig sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en alle nasies, stamme en tale en volke. So dis globaal, né? En hy het met 'n groot stem gesê: "Vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. En aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het." Nou die rede hoekom God gevrees en aan hom heerlikheid gegee moet word is want die uur van sy oordeel het gekom. En dan lees ons nou in Deuteronomium 32 vers 36: "Want die Here sal aan sy volk reg verskaf en hy sal medelee hê met sy knegte as hy sien dat hulle vashou plek weg is en dat het met almal sonder uitsondering gedaan is." So die klem is hierso: want die Here sal aan sy volk reg verskaf. En dan 1 Kronieke 16 vers 33 tot 35 sê dit ook baie mooi: "Dan sal die bome van die bos jubel voor die aangesig van die Here, want hy kom om die aarde te oordeel. Loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. En sê: Verlos ons, God van ons heil, en versamel ons en red ons van die nasies, dat ons u heilige naam kan loof en ons beroem in u lof." En dit is waarvoor ons ook wag, reg? Ons wag vir God se verlossing, dat hy ons kon verlos van hierdie wêreld van sonde, van pyn, van haat. Hoeveel geliefdes het ons nie al in die dood afgestaan nie? Mense wat siek is, al die moeite en die verdriet wat 'n mens moet deurgaan. En ons roep: Here God, kom gou asseblief. En daarom is die oordeel vir ons baie baie goeie nuus, want dit beteken ons gaan verlos word. Ons gaan kan uitroep en sê: "Daar is ons Here op wie ons gewag het." En hy gaan 'n einde kon maak aan al die pyn en lyding op hierdie aarde. En ons gaan 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Daar is hierdie prachtige lied in die Advent lofliedere, lied 195, "Verlos, verlos, o, hoe lieflik die boodskap." En die laaste twee verse pas nogal vir my in by vandag se les. En ek wil graag dit met julle deel. En ek wil graag hiermee afsluit. Die eerste vers sê: "Verlos, o, hoe lieflik die boodskap." Verlossing. Verlossing deur Jesus se bloed, verlos deur sy grote genade, hy is vir sy kinders so goed. En dan natuurlik die refrein: "Verlos, verlos, verlossing deur Jesus se bloed, verlos, verlos, hy is vir sy kinders so goed." En dan die vierde vers lees: "Ek weet ek sal eenmaal in skoonheid die koning der eeuwe aanskou, wat liefderyk waak oor my skrede, my vul met 'n lied oor sy trou." En dan vers 5: "Ek weet in die hemel is krone, waar Jesus ons wonings berei, en spoedig met harte volkome sal ons daar by Jesus gaan bly." Amen, is dit nie 'n pragtige vooruitsig nie? En dan natuurlik die refrein: "Verlos, verlos, verlossing deur Jesus se bloed, verlos, verlos, hy is vir sy kinders so goed." Dinsdag 15 Maart, die hemel en die aarde bewe. Nou die lesie sê vir ons hier van die begin af, na die beskrywing van die feestelike byeenkoms in die hemel, waarsku Paulus die lesers dat hulle moet let op God se stem, want dit sal die aarde skud, soos het sê in Hebreërs 12 vers 26, nog net eenmaal nie alleen die aarde nie, maar ook die hemele. So Paulus verduidelik dat alhoewel Jesus die troon bestyg het in die hemele, is ons verlossing nog nie voltrek nie. Ons moet hierop let, want 'n belangrike gebeurtenis moet nog plaasvind. En dan word daar vir ons gevra, ons moet hierdie volgende gedeeltes met mekaar vergelyk. Ons moet Haggai 2 vers 6 tot 9 en vers 20 tot 22, Psalm 96 vers 9 en 10, Psalm 99 vers 1. Ons moet hierdie vergelyk met
Hebreërs 12 vers 26 en 27. En die vraag wat gevraagd wordt is, wat is die doel achter Godse stem waar die hemel en die aarde skud en bewe? Wat er betekenis houdt het in? Nou kom ons gaan eerst naar Hebreërs 12 vers 26 en 27 in, wat sê, toe het sy stem die aarde geskud, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ik niet alleen die aarde nie, maar ook die hemel bewe. En hierdie woord, nog eenmaal, wijst duidelijk op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Nou goed, kom ons kyk dan nou, Psalm 99 vers 1 sê, die Heere is koning, laat die volke bewe, hy troon op die gerups, laat die aarde sidder. Psalm 96 vers 19 sê, aanbid die Heere in heilige gewaad, beef voor sy aangezig oor ganse aarde, sê onder die volke, die Heere is koning, ook staan die wereld vast, so dat het nie wankel nie, hy sal die volke regverdig oordeel. En dan Agai 2 vers 6 tot 9, want so sê die Heere van die leerskare, een rukkie nog, een kort tykie, dan sal ek die hemel en die aarde en die see en die drooggrond laat bewe. Ek sal ook al die nasies laat bewe, sodat die skatte van al die nasies sal toevloei, en ek sal hier die huis met heerlikheid vul, sê die Heere van die leerskare. Aan my behoort die silver en die goud, spreek die Heere van die leerskare. Die toekomstige heerlikheid van hierdie huis sal groter wees as die vroere, sê die Heere van die leerskare, en op hierdie plek sal ek vrede gee, spreek die Heere van die leerskare. Wel, die klem lee hierso, waar het sê, want so sê die Heere van die leerskare, ruk jy nog 'n kort tydjie, dan sal ek die hemel en die aarde en die see en die drooggrond laat bewe. Maar, nou gaan ons iets interessants lees hierso, in verse 20 tot 22. Vir die tweede maal het die woord van die Heere tot Agai gekom op die 24ste van die maand en gesê, spreek met Zerubabel, die gouverneur van Juda, en sê, ek sal die hemel en die aarde laat bewe, en ek sal die koningstrone omverwerp en die mag van die heidense koninkryke verdelg, en sal die strijdwans en die wat daarop sit omverwerp, en die perde en hulle ruiters sal val teen een deur die swaard van die ander. So, in die Ou Testament is die skud of bewe van die aarde 'n algemene beeldspraak vir die teenwoordigheid van God wat ingryp om kinders te red, om sy kinders te red. As ons byvoorbeeld kyk na Deborah en Barak wat geveg het teen Sisera, word beskryf in Rigters 5, en Rigters 5 vers 20 praat van waar God uit die hemel uit help, om ondersteun vir Deborah en Barak, en dan Rigters 5 vers 4 en 5 sê soos volg, Here, toe u uitgetrek het uit Seir, toe u voortgestap het uit die veld van Edom, het die aarde gebeef, ook het die hemel gedrup, ook het die wolke water gedrup, berg het gewankel voor die aangezig van die Heere uit. Hier is Sinaï voor die aangezig van die Heere, die God van Israel. Nou let wel, het is voor die aangezig van die Heere waar die berge wankel. Hier is diezelfde idee van dus in Psalm 77 vers 18 en 9. Dit lees, U het die volk met een sterk, wat ek lees van vers 16 af. U het die volk met een sterk arm verlos, die kinders van Jakob en van Josef. Die waters het u gesien, o God, die waters het u gesien, hulle het gebewe, ja, die watervloed het gesidder, die wolke het water uitgegie, die hemele het donder laat hoor, ook het u pijle rondgevlieg, u rollende donder het weer klink, bliksems het die wereld verlicht, die aarde het gesidder en bewe, en dan het hierdie was voor die aangezig van die Heere. So, een bewing of skudding, het die teken geword van Godse oordeel, soos sy gesag laat geld oor die mense van die aarde. Die profeet het voorspel, dat dit sou gebeur op die dag van die Heere, Jesaja 13 vers 13, Jesaja 24 vers 18 en 23. So is my interessant hierso, die aarde bewe vir die aangesig van die Heere, wanneer hy daar is. In Hebreërs verwys die skudding of die bewing van die hemel en die aarde, naar die verdelging van die vijanden van God.
En God het beloof dat dit gaan gebeur tydens Jesus' troonbestuiging toe hy opgevaar het. Nou God het aan hom ons gesê, sit aan my rechterhand totdat ek die vijanden gemaakt het, een voetbank van die voeten. So Jesus het sy vijanden verslaan toe hy die troon bestuig het, soos ek sê, gedurende, soos die lesie ook van gesê het in vroeger lesie, gedurende sy hemelvaart. Maar die vijand was nog nie vernietig nie. Kyk wat sê Hebreërs 10 vers 11 tot 14. En ek lees van vers 12 af, 12 en 13, het maak die punt. Maar hy het, nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die rechterhand van God. En kyk nou wat sê dit, sê, en wacht nou verder, totdat sy vijande gemaakt is, een voetbank van sy voete. En dan diezelfde 1 Korintiërs 15 vers 23 tot 25, maar ek lees van 22 af, want so sal hulle allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus levend gemaakt word, maar elkeen in sy eie orde. Excuse. As eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy komst, daarna kom die einde, wanneer hy die koninkryk aan God die Vader oorgee, as hy alle heerskappy en alle gesag en mag vernietig het, want hy moet as koning heers, totdat hy al sy vijande onder sy voete gestel het. Maar dit is baie interessant. God sal hierdie vijande in die toekomst verdelg, wanneer hy die hemel en die aarde sal laat bewe. Die bewing van die hemel en die aarde sal dus die verdelging van die aardse magte wat Godse kinders vervolg het, tot gevolg het. Maar belangriker nog, ook die verdelging van die hemelse magte, Satan en sy engele, wat die aardse magte aanhits en hulle beheer. Nou is dit nie goeie nuus nie, dat die duivelse magte, ook selfs sy magte, gebreek gaan word. God gaan nie die aarde nie, maar die hemel ook laat skud. Die vraag vir die dag sê, waarom die belofte dat daar een dag reg en geregtigheid sal geskied, en dat die bose oormag in ons wereld een dag vernietig sal word? Waarom hou dit so een hoopvolle belofte in vir ons allemaal, vooral vir diegene wat rechtstreeks gelei het onder die hande van die bose? Wel, dit is eintlik een baie maklike vraag, wie wil toch leven in hierdie sonnige wereld, waar al soveel hartseer in pyn is? Ons lees in Openbaring 16 van vers 4 tot by vers 7 die volgende: en die derde engel het sy skaal uitgegooi op die riviere en op die waterfonteine, en dit het bloed geword, en ek het die engel van die waters hoor sê, regverdig Here is u wat is en wat was, u die heilige, omdat u hierdie oordeel uitgevoer het, want hulle het die bloed van heilige en profete vergiet, en u het aan hulle bloed gegee om te drink, want hulle het dit verdien. En ek het die ander een uit die altaar hoor sê, ja Heere God, almachtig, waarachtig en regverdig is u oordele. So, hoekom is hierdie so belangrik? Dit is belangrik want die Heere gaan die goddelose vergeld vir dit wat hulle gedoen het, maar hy gaan ook opkom in die verdediging van die wat daarna gekom is dier die goddelose. En dit is mos een mooie ding, dit is mos die regte ding om te doen, sodat daar nie mense kan wegkom met enige iets nie, en daar is net die gevolge nie. Enige iemand wat daarna gekom het, ken daar die gevoel. Maar nou, omdat ons menselik is, wil ons graag, baie graag, nou al reeds wraak neem, wil ons mense nou al reeds terugkry. En dit is een baie moeilike ding, wel, tenminste vir my, om die vraag gedagtes uit die kop uit te skakel, en te bid, Here, help my asseblief, want kyk wat sê die Bybel vir ons, aangaande dit, Romeine 12 van vers 17 tot vers 20, dit sê, vergeld niemand kwaad vir kwaad nie, bedink wat goed is vir alle mense, as het moontlik is, so ver as dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense, moenie julle wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toren, want daar is geskrywe, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, spreek die Here. As jou vijand dan honger het, gee hom iets om te eet, as hy dors het, gee hom iets om te drink, want sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. So, ons moet nie die oordeel in ons eie hande neem nie, terwyl ons hier op hierdie aarde is nie. Ons moet
vir ons vijanden, vir die mense wat eindelijk wraak toekom, moet ons goed voorwees. En ons moet God toelaat dat die wraak moet in sy hande wees, want sy wraak sal regverdig wees, sy oordeel sal regverdig wees, want ons oordeel, ons wraak kan miskien onregverdig wees, ons ken nie alles nie, ons weet nie alles nie. Ek wil graag hierdie gedeelte met julle deel, wat ons vind in die Bybel, en ek wil graag met dit afsluit in Psalms, Psalm 11 vers 1 tot 7, vir die musiekleier, die Psalm van David. By die Here skuil ek, hoe kan julle dan vir my sê, vlug na julle berg soos 'n voël? Want kyk, die goddelose span die boog, hulle het hulle pyl op die snaar reggesit, om in die donker te skiet na die opregtes van hart. As die fondamente omgegooi word, wat kan die regverdige doen? Die Here is in sy heilige paleis. Die troon van die Here is in die hemel. Sy oë sien, sy ooglede toets die mensekinders. Die Here toets die regverdige, maar sy siel haat die goddelose en die wat geweld liefhet. Hy sal op die goddelose vangnette vuur en swaal laat reën, en 'n gloeiende wind sal die deel van hulle beker wees. Want die Here is regverdig, hy het geregtighede lief, die opregtes sal sy aangesig sien. Woensdag 16 Maart, 'n onwankelbare koninkryk. Nou, ons het gister gekyk na die wankel in die bewe van die aarde en die hemel. Ons gesien dat God sy vijande gaan uitdelg. Vandag kyk ons na wat onwankelbaar is, wat nie uitgedelg gaan word nie. Skies, nou vraag hulle, ons moet hierdie volgende psalms vergelyk met Hebreërs 12 vers 27. Hulle sê vergelyk psalm 15 vers 5, psalm 16 vers 8, psalm 21 vers 8, Psalm 62 vers 3 en Psalm 112 vers 6 met, as moet dit nou vergelyk met Hebreërs 12 vers 27, en dan word die vraag gevra, watter dinge sal onwankelbaar wees? Want Hebreërs 12 vers 27 lees, en hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Nou, al hierdie psalms gaan natuurlik nou nie allemaal lees nie, ons het nie tyd nie, maar het sê basis een ding, en ons kry die selfde sentiment, Psalm 16 vers 8, as in al die res, dit lees ons volg, ek stel die Here altyd deur voor my, omdat hy aan my regterhand is, sal ek nie wankel nie. So diegene wat op die Here vertrou, sal nie wankel nie. Nou hierdie bewe, of wankeling van die hemel en van die aarde, beteken dit, dat die aarde vir ewig weggeneem of verwyder sal word. Jesaja 65 vers 17 sê, want kyk, ek skep nuwe hemele en 'n nuwe aarde, en aan die vorige dinge sal nie gedink word, en hulle sal in die hart nie opkom nie. Openbaring 21 vers 1 tot 4, baie van ons ken ons wat sê, en ek, Johannes, hierdie nuwe stad Jerusalem sien neerdal van God in die hemel. Skies, maar vers 5, het ek hier ingesit, en hy wat op die troon sit, het gesê, kyk, ek maak alles nuut, en hy het al my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. Maar die lesie sê vir ons hier, so dat hierdie bewe of wankel, die regering, die reiniging en die herstel van die skepping impliseer, nie algehele verwydering nie. Wat hier is, sal herskep word, en dit sal wees waar die verloste sal woon. En ek wil hiermee saamstem, ek het my eie vers wat ek hierby gesit het, byvoorbeeld Matteus 5 vers 5 sê, Jesus salig is die sagmoedig is, want hulle sal die maan beerwe. Nee, wag, skies, hulle sal, skies, daar staan die aarde, ja, toch, ons gaan die maan, ok, sal die aarde beerwe, skies, ek het verkeerd gelees. En, Openbaring 20 vers 9, praat hierso van na die 1000 jaar, waar die goddelose opgewek is en die duivel hulle aanhits, om die laar van God in die nuwe stad Jerusalem te omsingel. Let wel waar dit gebeur, Openbaring 20 vers 9. En, skies, en hulle het opgekom
oor die breedte van Mars. Nee, maar dit is nie Mars nie, wat staan, excuus. En hulle het opgekom oor die breedte van die aarde en die laar van die heiliges en die geliefde stad omsingel. En vier het van God uit die hemel neergedaal en hulle verslind. Dis die vernietiging van die godlose wat daar genoem word. En waar gebeur dit? Op die aarde. Goed, en dan lees ons ook in Openbaring 21 vers 2 waar het sê, en ek Johannes het die heilige stad die nieuwe Jerusalem sien neerdaal van God uit die hemel toebereid soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Neergedaal waarheen? Natuurlik hier op die aarde, nie Jupiter nie. En dan 2 Petrus 3 vers 6 sê waardeur die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het. Nou hier sê dit dat die wêreld voor die sonvloed het vergaan. Maar hier is die planeet dan nog steeds, nê? So met daai gedagte, maar die teenswoordige sê vers 7 vir ons van 2 Petrus 3, maar die teenswoordige hemele en aarde is die dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar ten die dag van die oordeel en die verderf van die goddelose mense. So, dis hierdie aarde wat ons gaan beerwe, net hy gaan geherskep word. So, wat sal nie wankel nie? Die regverdiges sal nie wankel nie, soos ons nou gesien het ook daarso in Hebreërs 16 vers 8. Dit is die wat op die Here vertrou. Die Skepper onderhou hulle en verseker hulle van hul oorlewing. Hebreërs 1 vers 10 tot 12 excuse, lees, U o Here het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is die werke van U hande. Hulle sal vergaan, maar U bly en hulle sal allemaal soos 'n kleed versluit en soos 'n mantel sal U hulle toerol en hulle sal verander word. Interessant, nee? Hulle sal verander word, maar U is dieselfde en U jare het geen einde nie. So, nog een ding wat vir ewig gaan wees, is natuurlijk Jesus' priesterskap. Dit is vir ewig, volgens Hebreërs 7 vers 3 en vers 24. En ook ons erfenis, die erfenis van die verlostes, gaan ook vir ewig wees, gaan nie wankel nie. En diegene wat in Jesus is, wat nie sal wankel nie, sê die lesie vir ons. Hierdie Psalm 46 vers 6, ek het van vers 4 tot by vers 8 ingesit, want dit is my so mooi, luister bykie. Psalm 46 van vers 4. Laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. Die stroompies van 'n rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die woninge van die Allerhoogste. God is daar binne. Dit sal nie wankel nie. God sal dit help as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel. Hy het sy stem verhef, die aarde bewe. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Is dit nie prachtig nie? So, ons gaan 'n onwankelbare koninkryk ontvang. Daniel praat 'n paar keer van dit, wat sê die koninkryk van God gaan een wees wat vir ewig gaan staan. Ons lees ook in Daniel 7 vers 18, en die heiliges van die Allerhoogste sal die koningskap ontvang, en hulle sal die koninkryk in besit neem tot in ewigheid, ja, tot in alle ewigheid. En ons lees ook op Openbaring 20 vers 4, bevestig, dat ons saam met God ook die engele gaan oordeel, Openbaring 20 vers 4, en ek het trone gesien en hulle daarop gaan sit en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien van die wat onthoof is oor die getuienis van Jesus en oor die woord van God, en die wat die dier in sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoofd en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef en as konings geregeer, saam met Christus die 1000 jaar lang. Dis nou 1000 jaar waarvan ek nou gepraat het. En 1 Korintiërs 6 vers 3 sê vir ons, weet julle nie dat ons engele sal oordeel nie, hoeveel te meer die alledaagse dinge. En dan het ek ook Daniel 12 vers 1 en 2 hier so bygesit. En in die dag sal Michael die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan optree. En dit... en dit sal 'n tyd van benoudheid wees soos daar nie gewees het, vanuit 'n volk bestaan tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid, vir ewig afgryslik.
Die vraag van vandaag is: hoe vaar jy ten opzichte van standvastigheid? Nou, wat is standvastigheid? Waar praat hulle hierso? Efesiërs 4 vers 14. Zodat ons niet meer kinders zou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedraai word, door elke wind of lering, door die bedreerij van die mensen, door sleeheid om listiglik tot dwaling te brengen. So dit is hierdie standvastigheid waarvan hy hierso praat. Hoe vaar jy ten opzichte van standvastigheid? Hoe sal jy hulp of leiding kan kry om die beste keuses te maak in hierdie belangrike era van jou leven? Wel, daar is basis net een antwoord. En dit is dat ons moet in Christus bly. Ons moet seker maak dat ons naby die Here bly, elke dag gedurig deur, en nie die duiwel kans gee om 'n vaste plek te kry nie. Soos wat Jesus dit vir ons sê in Johannes 15, en ek lees vanaf vers 5 tot vers 10, sê Jesus: ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand in my nie bly nie, word hy uitgewerp soos die loot en verdroog, en hulle maak by mekaar en gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil en julle sal dit verkry. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Soos die Vader my lief gehad het, het ek julle ook lief gehad. Bly in hierdie liefde van my. As julle my gebooie bewaar, sal julle in my liefde bly, net soos ek die gebooie van my Vader bewaar en in sy liefde bly. Donderdag 17 maart, laat ons dankbaar wees. En hulle vraag vir ons, ons moet Hebreërs 12 vers 28 en Hebreërs 13 vers 15 en 16 met mekaar vergelyk, dan word die vraag gevra: hoe kan ons God dien of aanbid op 'n aannemelike wyse? Nou, Hebreërs 12 vers 28 lees: daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God wel behaaglik dien met eerbied en vrees. En dan Hebreërs 13 vers 15 en 16: laat ons dan gedurig laat ons dan gedurig deur hom aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van die lippe wat sy naam bely. Vergeet die weldadigheid en mededeelsaamheid nie, want God het 'n welbeha aan sulke offers. So die lesie sê vir ons dan: volgens die ou verbondstelsel het die mense hulle berou en dankbaarheid getoon deur die offers van diere, maar hierdie offerandes was slegs blyke van die waardering of berou in die hart van die aanbidder. So God het dit ook duidelik gemaak in Psalms en in die profete dat dit nie die bloed van die diere was wat hom behaag het nie, maar die toestand van die hart, die dankbaarheid en ook die weldade en die billikheid van die aanbidders. Ons lees daarvan op Psalm 50 vers 7 tot 23 en Jesaja 1 vers 11 tot 17. Dan het ek my eie ene ook hierby gesit, Psalm 51 vers 18 en 19, wat lees: want u het geen lus in slagoffers nie, anders sou ek het gee, in brandoffers het u geen beha nie. Die offers van God is 'n gebroken gees, 'n gebroken en verslae hart sal u, o Here, nie verag nie. So Paulus nooi ons om God in die hemelse heiligdom te aanbid deur ons offers van lof, belydenis, dankbaarheid en weldade, want dit is ware aanbidding uit die hart wat hom verbly. Dit is aanbidding wat aanvaarbaar as aannemelike aanbidding is vir God. So die uitnodiging is aan ons, dat ons God wel behaaglik dien. En ons kan hom nou wel behaaglik dien, want ons is ook nou in die Jode, 'n koninklike priesterskap, 'n priesterdom vir God, om hom te dien. So God se aanvanklike doel vir Israel was gewees dat hulle hom moet dien, wel behaaglik as 'n koninklike priesterdom. Maar dit, daardie doel is volbring deur ons, waardeur hy die goeie nuus van verlossing in die wêreld wil bring. Hebreërs 13 vers 1 tot 6 lees ons:
Die broederlijke liefde, die broederliefde moet blij. Vergeet die gastvrijheid niet. Want daardoor het sommige, sonder om het te weet, engele as gaste geherberg. Denk aan die gevangenis, asof julle medegevangenis is. En aan die wat mishandel word, as mense wat self ook een lichaam het. Laat die huwelik in alle opzichten eerbaar wees en die bed onbesmet, want God sal hoe reders en echtbrekers oordeel. Julle gedrag moet vrij van geldgierigheid wees. Wees tevreden met wat julle het, want hy het gesê, ek sê jou nooit begewe en jy nooit verlaat nie. Daarom kan ons met alle vrymoedigheid sê, die Heere is vir my een helper, en ek sal nie vrees nie, wat sal een mens aan my doen? So hierdie gedeelte beskryf op praktische wijze wat het beteken om goed te doen en te deel aan ons, en te deel wat ons het as kies. Dit beteken dat ons broederlijke liefde moet betoon, net soos Jezus broederlijke liefde betoon het aan ons, Hebreërs 2 vers 11 en vers 12. Dit beteken om gasvry te wees, om diegene te besoek wat in die gevangenis is, en daarie wat mishandel word, en ook om overspel en geldsug te vermy. Die vraag vir die dag is, waarom is het nodig om onderlinge broederlijke liefde teenoor mekaar te betoon, as deel van ons aanbidding tot God? Skies, is dit terselfde tyd moontlik dat ons sogenaamde geestelike offers aan God om nie aanstaan nie? So, met ander woorde, wat die lesie vir ons hier so vra is. Die eerste vraag is, waarom is het nodig dat ons onderlinge broederliefde teenoor mekaar moet betoon? As deel van ons aanbidding tot God. Nou, mens besef nie regtig altyd dat aanbidding tot God sluit nie net in om op jou knieën te gaan staan en God te aanbid nie. Dit sluit ook in om lofsange vir die Here te bring. Dit sluit ook in om goed te doen vir andere. En ook jou broederliefde teenoor jou broer en jou suster in die geloof. Dis ook een deel van aanbidding. En die mens besef nie altyd dat jou leefstyl, jou gedrag, is deel van aanbidding aan God nie. Want al die dinge wat in Hebreërs 13 vers 1 tot 6 staan, word genoem as dinge waar ons die Here dien op een welbehaaglike manier, deur al die dinge te doen en die kwaad te vermy. Nou die tweede gedeelte van hierdie vraag is, is het terselfde tyd moontlik dat ons sogenaamde geestelike offers aan God hom nie aanstaan nie? So ja, dit is moontlik, want die Here sê, hy haat selfsugtige offers. Ons weet dat daar mense is, en partykeer is ons self skuldig, wat met 'n baadjie van geregtigheid loop, maar ons harte is swart en boos, en ons het wraaksug in ons harte, en ons het haat, ons het jaloesie in ons harte, en die Here wil nie dit hê nie. Dit is nie net wat ons buite kan doen nie, dit tel, dit is ook iets wat belangrik is, maar die groot saak is wat in die hart aangaan, en wat in die hart aangaan, sal een mens sien, ook fisies aan die persoonse gedrag, of hoe ons onsself, ons christelike lewe uitleef, nee. Maar die Here soek die hart. Nou hierdie Jesaja 1 vers 11 tot 17 wil ek graag vir julle lees. Nou is die groot gedeelte, want ek wil tot by vers 20 lees. Want hierin kla die Here, en hy sê, ek is moeg vir julle offers. Ek is moeg daarvan dat julle na my toe kom en julle net my poort deertrap. Maar dan sê hy iets hier van vers 18 af, eintlik van vers 16 se kant af, wat vir my so treffend is, en ek wil dit graag met julle deel vandag. Ek het op hierdie, ons gaan het lees hier so van die e-soort af, wat ek op my computer het. Ek hoop die skrif is groot genoeg. Hier is ongelukkig die groot wat ek op hierdie oomblik het kon gemaak het, maar vers 11, vanaf vers 11, dit is nou Jesaja 1, vanaf vers 11, lees soos volg, dit sê, wat het ek aan die menigte van julle slagoffers, sê die Here, ek is sat van die brandoffers van ramme, en die vet van vet gemaakte kalvers, en ek het geen behaag in die bloed van stiere of lammers of bokke nie. As julle kom om voor my aangesig te verskyn, wie het van julle hand geëis, om my voorhoofde te vertrap? Bring nie meer skyn heilige offergawes nie,
Gruwelike reekwerk is dit voor mij. Nieuwe maanden en sabbate, die uitroep van samenkomsten, ik verdraag geen ongerechtigheid en feestheid nie. Julle nieuwe maanden en julle feeste haat my siel. Hulle is my oorlas, ek is moeg om dit te dra. As julle julle hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle. Ook as julle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol bloed. Excuse, het is baie duidelik hierso. Dat God siek en sat is vir die volk, wat aanhou om hulle rug teen hom te draai. Dat selfs hulle offers wat hulle wil bring, haat hy. As hulle na hom toe kom om offers te bring, as hulle hande wil uitbrei, bedek hy sy oë. Hy wil nie eens meer hoor nie. Maar ten spyte van die feit dat God so siek en sat is vir die volk, vir ons, sê hy nog steeds, nooi hy nog steeds uit die grootheid van sy liefde, hier van vers 16 af, sê hy, was julle, reinig julle, neem die boosheid van julle handelinge voor my oor weg, hou op om kwaad te doen, leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die wedewees. En dan sê hier die prachtige gedeelte, en nou verstaan ek dit soveel beter in hierdie context. Kom nou, en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit word soos sneeu, al was het rooi soos purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les, waar ons weer eens kan sien, Here, u groot begeerte, dat ons net na u toe moet kom, gevul word met u gees, en dat ons sal ophou om kwaad te doen, dat ons offers aan u sal bring van 'n lewendige getuie, van 'n lewe wat getuig van u gees, van u liefde wat in ons en deur ons werk. Maar Here, dit is so maklik, dat die bose weer besit neem van ons harte en ons jaloesie of haat of wraak in ons harte koester. Ag Here, vergewe asseblief. Here, ons wil kom en ons wil die saak met u uitmaak, verander ons harte, Here, want boos is die hart bo enige ding. Hemelse Vader, reinig ons, ons het u nodig. Hou ons asseblief naby aan u sy. Help ons, Here, asseblief, om nie op te gee nie. Dankie Vader vir vandag se les, en dankie Here ook vir hierdie wonderlike dag wat U vir ons gee, hierdie nuwe geleentheid om vir U te leef. Seën elkeen van ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.